hierdie week op Bravo. Ons is by die bekendstelling van die oudste Afrikaanse kunstefeest in die land, die KKNK. Ons verwelkom Mientjie van der Westhuizen en haar ma met een baie gepaste bordjie soet. Nou, wat is 'n boer op jou verlief raak? Ek weet nie. Asseblief, dit moet net nie gebeur nie. En ons kuier saam met die akteur Gerard Rudolf en woon die premier van sy nuwe fliek Die Ontwaking by. Dis Bravo, die donderdag 8:00 op Kyknet.